Welkom by hoofstuk 3 van Ontdek 201. In hierdie hoofstuk praat ons oor stiltetyd. Ek wil jou net herinner om die studie saam te doen in die notas. Ongelukkig doen ons nie alles in die notas nie. So, maar die verse daar sal vir jou help om alles in te vul wat daar is om in te vul. Lees asseblief al die verse ook en maak seker dat jy verstaan waar dit gaan. Stiltetyd is die geestelike slaankrag van die gelowige. Verbeel jouself 'n bokser wat twee handskoene aan het. Net soos die gelowige het twee bokshandskoene aan. Aan die een kant het hy gebed en aan die ander kant het hy Bybelstudie. En dit is die twee bokshandskoene waarmee ons die vyand Satan 'n uitklophou gee in ons lewens. Nou ons het reeds stiltetyd gedoen. Ons het reeds gekyk na die 8 elemente. Dit was in die vorige hoofstukke gewees. En in hierdie sessie wil ons net kyk, hoe sit ons dit almal saam? En ons gaan 'n paar interessante onderwerpe aanraak in hierdie hoofstuk. So, wat is stiltetyd? Stiltetyd kan ook opgesom word in Johannes 15 vers 4, wat Jesus sê, julle moet in my bly en ek in julle, want 'n loot kan nie uit sy eie uit vrug dra nie, as hy nie aan die wingerdstok bly nie. So julle ook nie, as julle nie in my bly nie. Stiltetyd help vir my om in die Here Jesus te bly, om aan hom vas te hou en as te ware, soos die loot aan die wingerdstok ingeënt is, daar te bly. Stiltetyd is die tyd wat ek in stilte alleen saam met die Vader spandeer. Jesus sê toe hy vir die disippels leer bid, gaan in jou binnekamer daar alleen, maak die deur agter jou toe en bid daar tot jou Vader wat jou sien daarso. So tyd in sy woord en tyd in gebed is eintlik maar die som totaal van stiltetyd. Dis tyd met die drie-enige God. Is tyd om alleen te wees met die Vader. Tyd om Jesus beter te leer ken. Tyd om toe te laat dat die Heilige Gees God se woord lewendig maak in jou lewe.